Dag sê boere, ons is vandag hier by JP de Klerk. Hy is hier van Bronberg buite Pretoria. JP, waar kom jy aan al hierdie mooi kalvers? Van kleins af hou ek nou al van die boerdery en die diere en so aan. Op die einde van die dag het 'n mentor van my, Geile van der Walt, het my gehelp om te begin met die beeste. En ja, ek het so 3 jaar nou al wat ek nou op my eie boer. En ja, hier's nou kallertjies wat ons nou die dag gespeen het. En nou gaan ons hulle vandag weer 'n bietjie spuit. En wat jou siekte toestand hier betref, het jy al probleme gehad? Ja, ek het al vrektes gehad met die veearts en so, probeer ou maar kyk wat ons kan doen om te voorkom, want ou wil nie daai tipe verlies te hê nie. En nou het jy hierdie Clostrivax B+ gespuit. Ja, ek het dit so 4 weke terug gespuit en nou gaan ons die skraagdosis doen, die Clostrivax B. En dan gaan ons later oor die Micromin ook praat wat jy kan saamspuit nou met hierdie tweede inenting. Ja, die Micromin, dalk my 'n bietjie vertel waar help dit? Dit verhoog die immuniteit, maar ook voor 'n krisistydperk. So hulle is nou gespeen, dis 'n krisis. En dan as jy hulle op nou gaan begin voer, kan jy hulle weer spuit. Maar jou koeie moet jy ook spuit 4 weke voordat hulle gaan kalf. En natuurlik jou bul. Want hierdie goed bevat sink en mangaan en koper en krom en belangrik selenium. OK, so dit sal dan definitief help met die speenstres, daai bietjie gewig wat hulle verloor. Dit gaan geld in jou sak sit. En die longontsteking? Ja, die longontsteking, daar's oorsake wat dit aanhelp en dit is temperatuurverskille tussen dag en nag meer as 17 grade, stof en natuurlik hierdie winter die voeding wat nie heeltemal reg kan wees nie. So ons het nou die klostridiale siektes gedek. Ons het die longontsteking gedek en dan het ons ook al die verskillende longsiektes gedek, maar ook miltsiekte was in die Clostrivax B+. So nou eintlik bly daar nou net knopvelsiekte oor en dit moet 'n ou inent voordat die reenseisoen begin. Dis reg, ja. Maar maak gebruik van jou veearts en as jy dalk 'n vrekte kry, wat ek hoop jy gaan nie kry nie, moet 'n behoorlike ondersoek gedoen word. Boere, hier het julle die resep om siektes te beheer, om gewigstoename te kry. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.